Goeiemôre broers en susters. Baie welkom ook by ons erediens. Mag die Here ons ook seën deur hierdie diens om sy naam ook te loof en te prys. Ek weet dat ons nou al verskeie male afgekondig het dat ek 'n beroep ontvang het van die Gereformeerde Kerk Mosselbaai en ons is ook deur die Here gelei om die beroep op te volg na die Gereformeerde Kerk Mosselbaai. En ek weet dat dit ook natuurlik vir klein plattelandse gemeentes 'n bedreiging inhou want ons is bekommerd oor die toekoms. En daarom wil die Here ons ook vandag uit sy woord op 'n besondere manier troos en ons wys dat hy besig is om vir sy kerk te veg en ons moet hom vrees en dan hoef ons nie vir verandering ook bang te wees nie. Kom ons begin ons erediens deur eers vooraf saam te sing uit Psalm 60 en daarna gaan ons die seën van die Here ontvang. Geliefdes, deur enige verandering kan ons as die Here se kerk bly bely. Ons hulp is in die naam van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. En dan seën hy ons ook met sy seën. Ontvang daarom ook die seën van ons Here. Genade en vrede vir julle van God ons Vader en ons Here Jesus Christus deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Ons geantwoord op die seën van die Here en die feit dat ons weet die Here is by ons deur die werking van die Heilige Gees. Deur saam te sing uit Psalm 100 en daarna gaan ons saam ook ons geloof bely. Geliefdes, kom ons staan so en dan bely ons ons geloof in die Here wat vir ons ook lief het. Bely ook in jou hart die volgende woorde saam. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde. En ek glo
in Jesus Christus, sy enige gebore seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en wat al die angste van die hel tot in die dood toe ondergaan het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel, en hy sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, waar vandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van ons liggame, en ek glo in 'n ewige lewe. Amen. Geliefdes, uit die skrifgedeelte wat ons gaan lees in die prediking, gaan ons leer dat ons besig is met 'n geestelike oorlog. En dit geld vir elkeen in die kerk van die Here. Die duivel is besig met 'n oorlog teen die kerk van die Here en sy grootste mikpunt is om die kerk uit te roei. Ons kan dit duidelik in die platteland seker raak sien, maar ook in ons eie lewens. Hoe op slinkse maniere ons aangeval word. En ons nommer 1 vegmeganisme is die Here. Hy is die een wat vir ons veg. Maar dan moet ons ook hom gehoorsaam wees. Ons moet hom meer vrees as enig iemand anders. Kom ons luister daarom na die wet van die Here en kyk hoe ons hom kan vrees, hoe ons hom kan dien. Nie omdat ons so goed is nie, maar omdat Christus vir ons sondes gesterf het en ons hom uit dankbaarheid wil dien. Kom ons luister na die Here se wet. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou beeld of enige afbeelde maak van wat in die hemel daarbo, of op die aarde hieronder, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou, 6 dae met jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy, of jou seun of jou dogter, of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus en daarom het die Here dit as gereelde rustdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egsbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie. Jy mag nie iemand anders se huis begeer nie. Jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slaafin, 'n bees of 'n donkie of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Kom ons antwoord op die wet van die Here deur saam te sing uit Psalm 32 en daarna gaan ons ook saam bid. Oh.
Ons God en Hemelse Vader, Here, bedreiging kan ons baie keer bang maak. En ons het soveel verskillende bedreigings in ons lewe. En een onziende bedreiging. En dit is die bose. Dit is die duivel wat altijd op die uitkyk is hoe hy die kerk van die Here kan beetkry. En ons kan kry om u nie meer te dien nie, want as hy dit kan regkry, dan het hy 'n laaste steek, 'n laaste oorwinning gekry. Ons weet natuurlik dat u seën die finale oorwinning het, maar dit vat dit nie weg van die duivel om nog steeds te probeer om u kerk beet te kry nie. Daarom wil ons na u toe vlug, ons wil ons troos in u vind, en op wat een wonderlike manier troos u ons nie vandag nie, om ons te leer dat ons u moet vrees, en niemand anders nie. Gaan asseblief met ons, waar ons nou uit die woord uit gaan lees, gaan met ons as kerk van u, sodat ons aan u kan vashou. Ons bid het om Jesus Christus, ons Here en Verlosser se naam. Amen. Ons gaan vandag saam lees uit Deuteronomium 20. As jy die Bybels by jy oop het, maak gerus oop by Deuteronomium 20 vanaf vers 1 tot en met vers 20. Ons gaan vandag echter net fokus op vers 1 tot 8, dis 'n baie ryk gedeelte, en volgende week sal ons TV fokus op vers 9 tot en met vers 20. Maar ons gaan vandag die hele gedeelte saam lees. Kom ons lees saam uit Deuteronomium 20 vanaf vers 1. Wanneer jy teen jou vyande gaan oorlog maak, en jy merk dat hulle perde en strydwaans het, en hulle meer as jy is, moet jy nie vir jou vyande bang wees nie. Die Here jou God, wat jou uit Egipte laat trek het, is by jou. Wanneer jy gereed staan om te veg, moet die priester naderkom en die volk toespreek. Hy moet vir hulle sê, luister Israel, julle staan nou gereed om teen julle vyande te veg. Moenie bewe nie, moenie bang wees nie, moenie vrees bevange word nie, moenie vir hulle skrik nie. Die Here julle God gaan saam met julle om vir julle teen julle vyande te veg, om julle die oorwinning te laat behaal. Die leiers moet vir die volk sê, wie het 'n huis gebou en dit nog nie betrek nie? Hy moet terug gaan huis toe, sodat hy nie in die oorlog omkom en een ander sy huis betrek nie. Wie het 'n wingerd geplant en nog nie van sy vrugte geëet nie? Hy moet terug gaan huis toe, sodat hy nie in die oorlog omkom en een ander sy wingerd eet nie. Wie het verloof geraak, maar is nog nie getroud nie? Hy moet terug gaan huis toe, sodat hy nie in die oorlog omkom en een ander met sy verloofde trou nie. Verder moet die leiers nog vir die volk sê, wie is bang, wie bewe. Hy moet terug gaan huis toe, sodat hy nie sy volksgenote laat moet verloor, soos hy nie. Wanneer die leiers met die volk gepraat het, moet daar leeraanvoeders aangestel word. Wanneer jy teen 'n stad optrek om daarteen te veg, moet jy die vredesgebod maak. As die stad die vredesgebod aanvaar en sy poorte vir jou oopgooi, moet jy al sy inwoners jou dwangarbeiders word en vir jou werk. Maar as die stad nie met jou vrede sluit nie en teen jou wil oorlog maak, moet jy dit beleer. Die Here jou God sal dit in jou mag oorgee. Dan moet jy al die manlike inwoners daarvan om die lewe bring, maar die vrouens en die klein kindertjies, die vee en alles wat die stad wat in die stad is, alles wat buit kan word, moet jy buit maak, sodat jy kan geniet wat jy by jou vyand buit gemaak het, wat die Here jou God vir jou gegee het. Dit moet jy doen met al die stede wat baie ver van jou af is, met die stede wat nie aan hierdie nasies hier by jou behoort nie. Uit die stede van hierdie volke, wat die Here jou God aan jou as besitting gegee is, mag jy niks laat bly lewe nie. Jy moet die Hetiete, Amoriete, Kanaaniete, Feresiete, Jewiete en Jebusiete om die lewe bring, as 'n brandoffer aan die Here jou God, soos hy jou beveel het. Hulle mag julle nie
leer om al die afschuwelijke afgodsbeelde te maak wat hulle vir hulle as gode gemaak het nie. Hulle mag julle nie teen die Here julle God laat sondig nie. Wanneer jy 'n stad 'n lang ruk beleer terwyl jy daarteen oorlog maak om dit in te neem, moet jy nie sy bome verwoes en dit afkap nie, want jy moet die vrugte daarvan eet. Jy mag dit nie afkap nie, want die bome op die land is nie mense dat jy teen hulle moet veg nie. Net bome wat jy weet nie vrugte dra nie, wat geëet kan word nie, mag jy beskadig. Jy kan hulle afkap om beleringswerke te bou teen die stad wat met jou oorlog maak, solang jy dit nog nie ingeneem het nie. Geliefdes, ons fokusvers is vers 4 waar die Here sê, die Here julle God gaan saam met julle om vir julle teen julle vyande te veg, om julle die oorwinning te laat behaal. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, die gevaarlikste oorlog waarby jy seker kan betrokke wees, is 'n oorlog wat jy nie kan sien nie. Waar die vyand om jou woon, in jou huis is, waar hy invloed op jou mense om jou het, op jou lewe, sonder dat jy dit kan sien, sonder dat jy daarvan weet. En weet jy, of ek en jy dit wil weet of nie, ons is in so'n oorlog elke dag. En hierdie oorlog het nog nooit opgehou nie, want die duivelse geveg is juist in die kerk van die Here. En dit is waarop ons in hierdie gedeelte gaan fokus. Ons gaan hieruit leer 3 dinge. Ons is in 'n oorlog, elke dag. Die Here veg vir ons in hierdie oorlog, dit is ons troos. En dan wat ons as kerk van die Here moet doen, is om die Here te vrees. So kom ons kyk in die eerste plek net daarna dat ons elke dag in hierdie oorlog is. Die boek waaruit ons gelees het, die boek Deuteronomium, verduidelik vir ons dat Israel nog nie in die beloofde land is nie. Hulle wag nog om in die beloofde land in te gaan en op hierdie stadium staan hulle voor die Jordaanrivier. Die Here is besig om hulle te verduidelik hoe hy in hierdie land gedien wil word. Want hy wil op 'n spesifieke manier gedien word en as hy so gedien word, dan is hulle verseker dat die Here saam met hulle in hierdie land ingaan. Maar as hy nie so gedien word nie, dan sal hy teen hulle draai en sal die vyand die oorlog wen. En het geld vandag ook met die kerk. Ons is in hierdie oorlog en wanneer ons die Here dien, vir hom luister, deur sy skrif, ons belydende skrifte en die kerkorde, dan is ons verseker van sy sorg, van sy bystand. Maar as die kerk hom nie dien nie, dan sal Christus sy lamp van ons al wegvat. Die plaaslike kerk wegvat. Nou vir hierdie volk van die Here om die land wat die Here aan hulle beloof het binne te gaan, moet hulle oorlog voer. En weet jy, dit is genoeg om enige mens bang te maak. Maar hulle gaan nie net 'n fisiese oorlog voer nie. Ons lees in hierdie gedeelte van die fisiese geveg. Maar uit hierdie gedeelte waarsku die Here hulle teen nog 'n erger geveg oorlog wat aan die gang is. En dit is 'n geestelike stryd. Wanneer hulle in hierdie beloofde land intrek, dan gaan daar ander volke wees met hulle eie gode. En hulle gaan in die versoeking kom om hierdie gode te aanbid, dis teen die Here se wet, teen sy wil op te tree. En wanneer hulle in hierdie versoeking kom, dan gaan die Here hulle verlaat. Sien nie, hulle het 'n fisiese oorlog gehad teen die Kanaaniete, maar ook 'n geestelike oorlog teen ons aardsvyand, die duivel. Dit hou vir hulle meer gevaar in as wat die oorlog ooit sou inhou. Want as hulle die Here verlaat, sal hy nie meer vir hulle veg nie. Geliefdes, hierdie onsigbare stryd is nog elke dag aan die gang. Dit het begin by Adam en Eva. Hulle het die oorlog gevoer teen die duivel. Hulle is verslaan. Dit het aangegaan deur die verloop van geskiedenis van Israel en ons ken Israel se geskiedenis, hulle is verpletter, omdat hulle nie die Here gedien het nie, omdat hulle ander gode aanbid het. En ons weet, die Here waarsku ons vandag nog as kerk.
Ons lees het ook in Efesiërs 6 vers 11 tot 12, waar die Here deur sy woord vir ons sê, trek die volle wapenrusting aan wat God julle gegee het, sodat julle op julle pos kan bly, ondanks die listige aanslae van die duivel. Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke mag en gesag, teen elke gees wat heers oor hierdie sondige wêreld, teen elke bose gees in die lig. En weet jy, geliefdes, is asof ons as kerk van die Here blind geraak het vir hierdie oorlog wat om ons aan die gang is. En ook Israel het blind geraak vir die oorlog. Hulle het gelet op die fisiese oorlewingsstryd om die vijand wat hulle kan sien te oorwin, maar vergeet van hierdie onsigbare vijand waar teen die Here hulle gewaarsku het. En daarom het hulle aan 'n gode begin aanbid. En ons ken verder ook hulle geskiedenis. En weet jy, dieselfde is aan die gebeur vandag. Die duivel se grootste voordeel is dat ons hom nie kan sien nie. Dat hy ongesiens besig is om die kerk van die Here aan te val. En hy kan dit op soveel verskillende maniere doen. Mense wat ruzie het onder mekaar, wat nie met mekaar kan oor die weg kom nie. Huwelike, versoekings, al hierdie dinge gebruik hy om die kerk van die Here aan te val. En ons is soos Israel besig met hierdie oorlewingsstryd elke dag in ons lewe en ons is so besig om fisies te veg, om net aan die lewe te bly en genoeg geld te kry om te oorleef. Dan sien jy hierdie klein jakkelsies wat oral om ons aan die gang is nie. Die duivel wat al hierdie dinge soos ruzie gebruik om ons van die Here af weg te dryf en sy kerk skade aan te doen. En weet jy, as hy die kerk verwoes, die plaaslike kerk, dan het hy 'n steek ingekry. Dan het hy 'n troostprys, want ons weet, hy die finale oorlog reeds verloor, Christus het hom oorwin. Maar hy probeer elke keer skade aanrig, en hoe meer skade hy kan aanrig, hoe groter troostprys is dit vir die duivel, en sy fokus is die kerk. Die kerk se verhouding met die Here, maar ook ons verhouding met mekaar. En weet jy, ons in die plattelandse kerk moet daarvoor op die uitkyk wees. Ons moet besef, ons het 'n geestelike stryd en al die strominge en woeling om ons, die gevegte tussen mense, die gevegte onder mekaar, is nie maar net toevallig nie. Dit is die duivel wat die kerk van die Here aanval. So ons moet op die aanhoudend op die uitkyk wees vir hierdie oorlog, maar in dieselfde asem, hoef ons nie vir 'n oomblik te vrees nie. As daar veranderinge in die kerk van die Here is, en die kerk van die Here is gehoorsaam aan hom, dan hoef ons nie te vrees nie, want hy veg vir ons, en die Here is baie magtiger as enige weermag. Weet jy, om bang te wees is natuurlik, en dit is die tweede punt waarna ons gaan kyk, om te sien die Here veg vir ons. Om bang te wees, soos ons gesê het, is natuurlik, Israel het rede gehad om bang te wees. As ons kyk hoe groot die weermagte is wat teen hulle geveg het, dan is dit eintlik skrikwekkend. In Josua 11 vers 4 lees ons hoe groot hierdie weermag was. Daar staan, hulle het almal gekom met hulle leers, 'n groot menigte, so baie soos die sand van die see. Hulle het ook baie perde en strydwaans gehad. Maar weet jy, aanhoudend in hierdie gedeelte sê die Here vir sy volk Israel, moenie bang wees nie. Moenie bang wees nie, al is hierdie vijand baie groter as julle, al is hulle baie sterker, moenie bang wees nie. En die Here gee rede waarom hulle nie hoef bang te wees nie. In vers 4, hy sê daar, die Here gaan saam met julle, om vir julle teen julle vijande te veg, om julle die oorwinning te laat behaal. Geliefdes, die Here gaan nie net saam met Israel teen hierdie vijande veg nie, maar hy veg vir hulle. Hy is die een wat in die geveg betrokke is. Hy is die een wat oorwinning gee. En die Here maak het duidelik aan sy volk, dat dit nie deur hulle eie krag is dat hulle oorwinning behaal nie, maar dit is die Here wat vir hulle krag gee. Hy sê byvoorbeeld 'n bietjie verder in die geskiedenis, toe Josua hulle reeds die land binnengeval het en baie van die vijande oorweldig het, sê hy vir sy volk,
ek het al tevore die twee Amoritiese konings laat moed verloor, en dit het hulle voor julle uitverdryf, nie julle swaarde en julle pijl en bo nie, maar die Here. En dis dieselfde die geval vandag nog. Soos die duivel besig is om onsigbaar te werk, is die Here ook besig om meer en kragtiger onsigbaar te werk tot voordeel van sy kerk. En daarom hoef ons nie die duivel of enige vijand te vrees nie, ons moet die Here vrees, want hy is besig om vir ons te veg. Ons hoef nie bang te wees nie. Geliefdes, ons is geneig om te dink dat ons dinge uit ons eie krag uit reg kry. Ons werk so hard in die kerk van die Here en daarom gaan het so goed, of hierdie persoon werk so hard in die kerk van die Here en daarom gaan het goed. Of ons is geneig om in tye wat het swaar gaan, of tye wat daar verandering is, te sê, maar waar gaan ek die krag kry? Ek het net meer krag nie. En dan vergeet ons om die Here te vrees, want hy werk in ons. Hy gee vir ons krag. En hy wil ons baie keer op hierdie punt hê wat ons erken, ons het nie meer krag nie, die vijand is net te groot vir ons om in die gesig te kyk. Ons moet op die Here vertrou, want hy gee vir ons krag. En daarom moet ons seker maak, ons volg hom. Dit moet die fokus van die kerk wees. Ons moet nie die hele tyd fokus op die vijand en op die uitkyk wees vir strominge en alles wat die duivel gebruik om ons van die Here weg te dryf nie. Ons moet fokus op die Here en aan hom gehoorsaam wees. En ons lees dit ook in vers 3. Hierdie volk Israel gaan oorlog voer. En elke keer wanneer hulle in die oorlog kom, voordat hulle oorlog voer, maar die priester eer uitroep. Hy moet vir die volk uitroep, moenie vrees nie. Maar voordat die priester dit kan uitroep, het daar eers iets gebeur, wat ons nie in hierdie gedeelte lees nie. Hy het gebid. Hy het tot die Here of na die Here toe gegaan, en hy het vir die Here gevra of dit sy wil is, dat hulle hierdie oorlog voer, dat hulle in hierdie rigting stap. En wanneer hulle die goedkeuring vir die Here afgekry het, dat dit die regte pad is wat hulle loop, dan moes hulle uitgeroep het, maar moenie vrees nie, want is die Here wat hierdie volk in julle mag oorgee. Geliefdes, is so belangrik vir die kerk van die Here. Wanneer jy die Here dien, en jy weet jy stap die regte pad, jy doen wat die Here van jou verwag, dan kan jy verseker wees van sy sorg. Dan is hy by jou selfs deur die moeilikste tye. Dis precies hoe die Here nog steeds met sy kerk werk. Wanneer ons hom dien, dan veg hy vir ons en hy is saam met ons deur hierdie moeilike tye. Maar wanneer ons nie die Here dien nie, dan sal hy ook sy lamp van sy plek af wegvat. En dit geld ook vir die plaaslike kerk, dat die Here ons kerk sal toemaak wanneer ons hom nie dien nie, hom nie volg nie. En dit moet ons mooi onthou, want wanneer ons die Here vrees, dan hoef ons nie daarvoor bang te wees nie, want ons maak staat op die krag van die Here. 4 keer in hierdie gedeelte word die woord bang wees gebruik op verskillende maniere. Daar is 4 verskillende woorde waarmee die Here bang wees verduidelik. Dit is amper asof die Here al die woorde vir bang wees wil verduidelik om te sê, jy kan enige iets anderste, moet jy nie vrees nie, maar wel moet jy die Here vrees. Hierdie volk Israel moet nie toelaat dat hulle harte sag raak of bang word of hastig wegvlug vir die vijand nie. Hulle moet eerder die Here vrees, want weet jy, die oomblik wat ons die Here meer vrees as enigiets anders in ons lewe, besef ons, hy gee vir ons krag. Ons krag is nie in onsself nie. Ons krag is nie in die dinge om ons nie, maar in die Here. Dit is hy wat ons vorentoe vat, vir ons krag gee om deur enige tye in ons lewe te kom. En al gaan ons selfs dood, kan hy ons red. Hy het Egipte of Israel uit Egipte gered, en so sal hy ons ook red. Hy het ons gered deur Jesus Christus, en hy sal ons eendag finaal red uit die dood. Want nie eers die dood kan ons keer nie, want die Here veg vir ons. En om die rede hoef ons nie bang te wees nie, want ons vrees die Here. Maar ons moet ook die vrees, die woord vrees, reg verstaan.
Ek dink die Here gee vir ons 'n idee van hoe ons die Here moet vrees in vers 5 tot 7. In hierdie gedeelte in vers 5 tot 7 sê die Here vir 'n paar verskillende mense en 'n paar verskillende scenario's eintlik vir mense om eerder by die huis te bly. Hulle moenie gaan oorlog maak nie, maar hulle moet eerder by die huis eers gaan bly. Dis mense wat nog nie in hulle huis ingetrek het nie. Dit beteken dat hulle die huis gebou het, maar hulle het nog nie 'n fees gevier en die huis aan die Here gewy nie. Mense wat nog nie getroud is nie, hulle is verloof, maar hulle het nog nie die bruidsprys betaal nie. En mense wat nog nie van die vrugte oes geëet het nie. Hulle het die vrugte geplant, maar hulle het nog nie daarvan geëet en daarvan geniet nie. En dis eintlik 'n vreemde opdrag, want waarom wil die Here hê moet hierdie mense nie oorlog toe gaan nie? En wanneer ons mooi na hierdie gedeelte kyk, dan verstaan ons hoekom die Here dit sê. Want hy wil sonder dwang gedien word. Hy wil met volle toewyding gedien word. Hy wil nie hê hulle aandag moet by die huis wees nie. Hy wil nie hê hierdie persoon wat verloof is, moet soveel daarna smag om by sy vrou te wees en nie die Here vrywillig dien nie. Of die persoon wat sy huis gebou het, moet 'n verlang hê om in sy huis in te trek en nie die Here te dien nie. Maar die Here wil ten volle sonder dwang gedien word. Dit is wat dit beteken om die Here te dien en om te vrees. Dit gaan nie oor bang wees nie. Dit gaan oor volle toewyding aan die Here. Ek wil hom dien omdat hy vir my sondes gesterf het, omdat hy my redder is. Dit was dieselfde geval in Israel. Hulle moet hom wil dien omdat hy magtiger is as hulle vyande, omdat hy hulle uit Egipte verlos het. Dis hoekom hulle die Here moet dien. Ek sien eintlik geen ander uitweg in my lewe as om die Here te dien nie, want hy is in beheer, hy is my enigste troos in lewe en in sterwe. Dit is die gesindheid van iemand wat die Here vrees. En wanneer ons die Here vrees, dan gee hy ons nog een laaste opdrag. Wanneer ek die Here vrees, dan moet ek ook ander mense, ander gelowiges aanmoedig om vir die Here te leef, om nie vir die wêreld bang te wees nie, of vir jou omstandighede bang te wees nie, maar vir hom te leef, ons krag in die Here te soek. En dis die laaste opdrag vir die Here in vers 8 vir sy volk gee. Wie bang is, moet ook huis toe gaan, want hulle gaan hulle ander volksgenote ontstel. En natuurlik, geliefdes, is dit nie verkeerd om partykeer vir jou omstandighede en alles om jou bang te wees nie, maar ons moet mekaar aanmoedig om meer die Here te vrees en dan te besef, hy is groter as my omstandighede, hy het meer krag en hy sal vir my krag gee om deur my moeilike tye ook te kom. Ek en jy het die opdrag om mekaar ook te versterk in die geloof. Die Here gee ons kerke sodat ons mekaar kan opbou. Geliefdes, ten slotte, wees op jou hoede, want jy is besig met 'n oorlog. Kerk van die Here, wees op jou hoede. Maar moenie vrees nie. Moenie in vrees lewe nie. Vrees eerder die Here. Dien hom met alles wat jy is en het. Kom sy gebooie na, ook vir al die kerk van die Here. Want as ons hom gehoorsaam, dan veg hy vir ons. En dan sal sy lamp skyn in die dorp waar hy ons geplaas het, want ons sal die evangelie verkondig, ons sal verskil maak deur die liefde van Christus oral vir mense te wys. Amen. Kom ons bid ook nou saam. Ons almagtige God en hemelse Vader, wanneer ons hierdie gedeelte lees, besef ons U is en was nog altyd dieselfde. En die kerk is nog altyd so na aan U hart. Vader, help ons om nie bang te wees vir enige iets anders nie, maar U te vrees. U te dien met volle oorgawe, met alles wat ons is en het, sodat ons U wil kan nakom, gehoorsaam aan U kan wees. Here, gaan asseblief veral met hierdie kerke. Die kerke wat ons die afgelope tydjie bedien, die Gereformeerde Kerk Middelburg, De Aar en Kraddock. Vader, ons weet wat is die toestand in die gereformeerde kerke in die platteland. En ons weet as 'n predikant weggaan van 'n gemeente af, dan is daar altyd hierdie bekommernis of ons weer vinnig 'n predikant gaan kry om
wie een herder en een leraar van hierdie gemeente te wees. Maar Here, maak dit duidelik in ons harte, dat dit nie gaan oor een predikant nie, maar oor U. Oor U wat vir ons veg, en daarom hoef ons niemand anders te vrees nie, behalwe U. Gaan asseblief met hierdie kerke, sodat hulle dit kan weet en onthou. En dat ons kan groei in ons geloof en ons toewijding aan U, sodat ons een lig in hierdie samelewing kan wees. Help ons, Here, om mekaar op te bou, mekaar te versterk in die geloof, en U bo alles te dien, al is ons klein, al voel het vir ons of ons nie hierdie stryd om oorlewing gaan maak nie. Ons weet, U veg vir ons, en wie kan dan teen ons wees? Wie kan ons ooit van die liefde van Christus skei? Gaan met die kerk, Here, sodat ons kan groei in geloof, en as het U wil is, ook in getalle. Ons bid het alles om die naam van ons Here en Verlosser, Jesus Christus. Dus kom ons antwoord op die woordverkondiging deur saam te sing uit Psalm 105 en daarna gaan ons die seën van die Here ook ontvang. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn, julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle sy vrede gee. Amen.